Waar is ek? Okay. Janine Bezuidenhout en ek het nou net 'n sessie oor verwerping gedoen. En soveel dinge kom nou nog by my op waar ek so net verwerp is deur mense, en net die vryspreking maak dit so maklik vir my om in die oomblik wat ek dit raak sien net te vergewe en aan te beweeg. En die gevolg daarvan is daar's baie versoening met verhoudings in my familie, in my hart, nog voordat daar enigszins 'n geleentheid is vir dit om 'n groter ding te word en om in, ek dink, in praksie in te tree. So as ek sien, sê nou maar, jy weet, my sussie het hierdie aan my gedoen, vergewe haar onmiddellik, want ek is nou vry om haar te vergewe en ek voel nie meer verwerp nie. En dan gaan dit aan en daar's geen skade aan ons verhouding nie, want ek het nie 'n kans om haar te bel en te sê, maar jy het dit en dit en dit gedoen nie. So dis regtig net vir my wonderlik. Daar's soveel vryheid en dis amper asof soos al die ou seer is net besig om soos uit my hart uitgesuig te word, soos deur een van daai pypies wat die tandarts altyd op jou mond gebruik. Ja, so, dis regtig wonderlik. Die Here is so goed en hy het my net regtig kom vryspreek van hierdie dinge.